Here, hierdie geloofsfamilie bely vanoggend, Jesus Christus, selfs Oios, Soter. Jesus Christus is God se seun en ons verlosser. Amen. Nou kan mense na God se woord toe gaan en jy kan hom hoor sonder obstruksie. Want jy het die geleentheid gehad om te sê, ek dink hierdie goed staan tussen my en nie. En ek is nie seker of jy so bly is dat ek hier is. Het is nou makliker om te sê, dankie Here dat jy my omhels. Nee, as jy kwaad is vir die dominee, kan jy nie op sy preke luister. Jy voel, ja, hy preek maar flou. Totdat 'n verhouding herstel is. En jy kan sê, dominee, jy preek baie keer flou, maar nie altyd. Ons lees vandag uit Esegiel 47, dis ons voorbereidingsteks gewees vir die synode. Ek was deel van 'n wydingsdag span wat 'n wyding voorberei het vir Woensdagoggend. So dit voor die tyd, ek en die teks kom nou al 2 maande, 2,5 maande saam. En ek het net geweet, as ek van die synode af terugkom, sal ek moet dit met ons gemeente, ons geloofsfamilie deel. Esegiel 47, as jy wil oopmaak, of na jou selfoon toe gaan, met die Bybel, vers 1 tot 12. Kom ons bid so oomblik. Here, ons dankie dat ons nou met die gesindheid van nederigheid, van berou, van verootmoediging, maar ook van vreugde, van God wat ons omhels en soen en ons verwelkom met trane in die oë en sê, dit waarmee jy jouself so moeg maak, dit waarin jy so swaar dra, dit wat jy so elke dag optel uit gewoonte, kan jy neersit. Ek wil saam met jou fees vier. En dankie dat ons 'n Bybel het wat 2000 jaar ver kom, verder 3.500 jaar saam met ons Ou Testament. Dankie dat ons 'n storie kan deel saam met Joodse mense. En ek bid sommer vanoggend ook vir Joodse mense, dat hulle tot die insig sal kom dat Jesus Christus die Here is. Mag ons, as ons nou die woord uit lees uit die Ou Testament uit, mag ons Jesus sien in die woorde wat ons lees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die soort van tema wat ek mee werk is die woord stroom af. So dalk is dit iets om ergens in jou kop neer te sit, om so 'n bietjie hier en daar in die boodskap bietjie na die teks te kyk daarmee. Die vraag wat ek mee loop, en ek dink dis 'n vraag wat ons almal mee loop is, wat beteken dit om die seën van die Here te beleef? Wat beteken dit om saam met God te wees? Wat beteken dit dat God by jou is en dat God saam met jou op pad is? Want almal het 'n idee daaroor. Daar's kerke wat sê, wel, solank jy jou beursie groot oopmaak en baie gee van jou geld, gaan die Here jou seën. Hy gaan vir jou goeders gee. As jy bid vir 'n kar, gaan jy 'n kar kry, ensovoorts. 'n Mens noem dit voorspoedsteologie. Dis nie 'n Bybelse teologie. Dis 'n manier van dink om dat God soort van 'n afsaak kontantmasjien is. Hoe meer jy deponeer, hoe meer kan jy uittrek. Mense dink, I'm so blessed. Beteken vir mense, Jesus man, ek het 'n nuwe kar, of wat ook al. Is dit wat dit beteken? Om geseën te wees. Om die seën van iemand se teenwoordigheid te hê. Ek het eergister gou by 'n gemeente gaan help in Bloemfontein, en by 'n vriend van my gebly, Lieteswater gaan. Ek dink hy is die slimste ou wat ek nog ooit ontmoet het, behalwe Prof Piet. Hulle twee is omtrent ewe slim. En Lietes is 'n wonderlike herder. Hy spreek ook daar by 'n gemeente. Hy's 'n prof by die Technikon. Maar as voor ons eet, Vrydag aand, sit ons aan tafel en ons sê, Lietes, het hy eers 'n verwelkom. Vreeslik formeel. Nie formeel nie, opreg. Sê, weet julle Jan en Hester, dis vir ons 'n seën om julle hier by ons te hê. Wonderlik. Wil ek sommer, ek eet 2 borde kos net om dankie te sê. Dis 'n seën wat dit is, om by hulle te wees. So Esegiel 47 is 'n baie interessante teks wat ons gaan help om
op 'n manier iets te verstaan van die vraag. Daar gaan ons huis toe met 'n beter verstaan daarvan. Nou kom ons maak net gou 'n bietjie van 'n agtergrond. Esegiel is 'n profeet wat omtrent hier by 600 na Christus voor Christus gewerk het, bedien het. En Jeremia is 'n tydgenoot van Esegiel. Esegiel is 'n bietjie jonger as Jeremia, sy tyd is 'n bietjie na Jeremia. So die boek Jeremia in die Bybel en die boek Esegiel kom uit dieselfde tyd uit in die geskiedenis van Israel. En dis die tyd toe Irak hulle kom oorwin het en almal weggevat het. Dis nou vandag Irak, daai tyd was dit Babylon. Hulle het al die stad Babylon opgegrawe, was die hoofstad van die Babyloniese ryk. Baie sterk volk. Op daai stadium in die geskiedenis was Irak, Iran en daai noordelike deel waar ons in Indië, Persië, het dit bekend gestaan as die goue halfmaan. Hulle het waterlyfore gehad in die woestyn in wonderlike tegnologie, biblioteke, hulle was 'n ryk mense. En die manier hoe jy maar geleef het, is jy het 'n ander ou se goed gaan vat. Jeremia het in Jerusalem agtergebly. En sy profesie was met die oorblyfsel, the remnant. So Jeremia, wanneer hy praat in sy boek, praat hy met die mense van Jerusalem, terwyl tussen die eerste, daar was 2 soort van geleenthede waar Babylon gekom het en Jerusalem eintlik vernietig het, die tempel vernietig het. En jy sal sien in die Jeremia en Esegiel is daar aanwysings vir die bou van die tempel. Argiteksaanwysings, dis hoe die tempel moet lyk. Die tempel is afgebreek. So Jeremia se profesie gaan aan die Jode wat in Jerusalem agterbly, wat in die ruïnes van Jerusalem leef en terugdink aan die glorie daar. En Esegiel is in die eerste keer toe Babylon gekom het, is hy weggevoer saam met die Jode en hy is in Babylon en hy profeteer in Babylon aan die Jode. En as jy nou Esegiel bietjie ken, hy het 'n hele klompie hoofstukke, is Esegiel baie duidelik oor die oordeel van God, wat het gemaak dat daar 'n Babylon gebeur het, dat daar 'n ballingskap was, wat was die rede daarvoor? Maar hy het ook hoop gegee vir die volk, te sê, daar gaan 'n dag kom. As jy dink aan Psalm 42 wat sê, ek is soos 'n wilsbok wat in die woestyn dors na water. En dan sê hy in sy herhaalstukkie, ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. En die teks wat ons vandag lees, is seker een van die mees sentrale boodskappe van hoop van Esegiel. Aan 'n volk, aan mense wat alles verloor het, wat niks het. Kom ons lees die teks net eers soos hy daar staan saam. En dan begin ons 'n bietjie paar gedagtes wissel. Die man met die meetstok het my teruggebring na die ingang van die tempel toe. So, hier is daar 'n man met 'n meetstok wat hom in Jerusalem rondvat en vir hom sê, dis hoe dit gaan werk as jy terugkom en dis hoe dit gaan lyk. En die meetstok is 'n simbool van prakties, dit is hoe dit moet wees. Toe bring hy hom na die ingang van die tempel toe. Toe sien ek daar kom water onder die tempel se drempel uit aan die ooste kant. En hy kom aan die ooste kant. So nou daar kom. Die tempel het oos gekyk. Die water het regs van die tempel weggeloop, suid van die altaar verby. En die man vat my toe by die noordpoort uit om na die buitenste oospoort toe. Daar syfer die water toe regs langs die poort uit. Die man het oos gestap en met die maatlint wat hy by hom gehad het, 500 meter afgemeet. 1000 L, dis so tussen 400 en 520 meter. Toe laat hy met hierdie water loop, dit was enkel diep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop, dit was nie diep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop en dit het tot by my heupe gekom. Toe meet hy nog 500 meter, 2 kilometer weg, maar toe was die water 'n stroom waar ek nie kon deur nie. Die water was diep, sodat 'n mens sou swem. Dit was 'n stroom waar 'n mens nie kon deurloop nie. Die man sê toe vir my, sien jy dit, mens? Nou, as jy al in Jerusalem was, of in Israel, sal jy weet, het is droog. Sand
'n klip. Dis 'n wonderwater. Hy laat my toe allangs die stroom terugstap. En terwyl ek terugstap, sien ek, daar staan groot hoë bome weerskante op die stroom se wal. Die man het vir my gesê, hierdie water loop weg na die streek oos toe en af na die Jordaanvallei toe, waar dit in die dooie see sal inloop. Wanneer dit in die dooie see inloop, sal die water van die dooie see vars word. Waar die stroom ook kom, sal dit wemel van al die soorte diere, en sal daar baie vis wees. Die water loop af na die dooie see toe, en sal die see vars maak. Waar die stroom kom, sal alles lewe. Daar sal vissers langs die dooie see staan, van En-Gedi af tot by En-Eglaim. Dit sal 'n plek wees waar hulle net te droog maak. Daar sal net soveel soorte vis wees, as in die groot see, en net so baie. Sommige net interessantheidshalwe. Die teks 600 voor Christus, 2500-600 jaar terug, was die dooie see al die dooie see. Hy het nie in die 50s die dooie see geword. Dit is al vir baie lank die dooie see. Net die water in die moerasse en kuile langs die dooie see sal nie vars word nie. Hulle moet sout bly. Weerskante op die wal van die stroom sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verlep nie, en hulle vrugte sal nie opraak. Hulle sal elke maand dra. Ek gou 'n bietjie. Vrugtebome wat elke maand dra, oorvloed, nie? Want die stroom se water kom uit die heiligdom. Die vrugte sal daar wees om te eet, en die blare om genesing te bring. Ok, so hou jou Bybel oop, ons gaan so 'n bietjie met Esegiel en Jeremia werk. Hoekom die ooste van die tempel? Want as jy terugblaai na Esegiel 11 toe, as jy in jou selfoon saam met my scroll of terugblaai na Esegiel 11 toe, vers 22 en 23. Toe het die gerubs hulle vlerke gespan, en die wiele het saam met hulle beweeg. Die magtige teenwoordigheid van die God van Israel was bokant die gerubs, en die magtige teenwoordigheid van die Here het uit die stad opgestyg en op die berg oos van die stad gaan staan. Die eerste 11 hoofstukke kondig Esegiel oordeel aan en verduidelik vir die volk wat het gebeur. En dan sê hy vir hulle, God het die tempel verlaat na die ooste toe. En wanneer hy in Esegiel 40 tot 46 raad gee vir die bou of die afmetings van die tempel gee, dan sê hy, die oostelike poort moet toe bly. Want dis waar God die tempel verlaat het. En jy het gesien, toe Esegiel rondgevat is deur die man met die maasstok, is hulle nie by die oostelike poort in, die oostelike poort is toe. Hy het hulle omgevat na die noordelike poort en daar ingegaan. Maar die teenwoordigheid van die Here is daar, het daar weggegaan, en nou, in die toekoms, wanneer God weer hier is die oostelike poort toe, sodat God nie weer sal weggaan. God se teenwoordigheid is nou hier, in die tempel. En onder die kusyn, onder die deurkusyn van die tempel, is daar water wat uitborrel, wat na die syde toe gaan. Na die syde toe is nie net symbolies nie, maar dis droog. Dis droog, dis 'n rivier wat opborrel uit die tempel uit, wat 'n rivier word 2 kilometer verder, wat so diep is dat 'n mens nie meer deur dit kan loop nie, dat 'n mens moet swem. En dan vers 3 en 4 meet hy die rivier af. 1000 el op beslag. Die lewende water van God word net al hoe meer. Dit word net al hoe dieper. Dit word net al hoe sterker. Die laaste vers is die water oorweldigend. Dit is 'n dreunende rivier. 'n Dreunende rivier. En die water is nie net water nie, dis die water.
Dis die water wat van die tempel afkom, van die bron afkom. God bring die seën vir sy volk onkeerbaar. Onkeerbaar. As die volk terugkeer na God toe, is God onkeerbaar besig om die lewende waters te laat vloei. Om vrede te bring waar daar haat was. Geloof waar daar ongeloof was. Herstel waar daar ballingskap was. Lewe waar daar dorre streke was. God se seën skep 'n nuwe toekoms vir sy volk. God se seën is sigbaar. God se seën is lewende water. En hulle sal van die water kan drink. Daar's oorvloed water in 'n dorre streek waar daar niks water is. Alles is simboliese taal. Daar het nie 'n rivier daar gevloei van vars water. God gebruik hulle omgewing om hulle te sê, dit is hoe my teenwoordigheid sal wees. Dit sal wees soos om in 'n standhoudende bron van water te leef, wat heling en hoop en genesing. Kom ons kyk 'n bietjie waar kom die dors vandaan. Die saam met my blaai na Jeremia. Dan gaan ons agterkom waar die dors vandaan kom. Onthou Jeremia is 'n tydgenoot van Jesegiel en hy is besig om te profeteer in Jerusalem. Vroeg in Jeremia 2 vers 1 tot 13. Waar kom die ballingskap vandaan? Wat is die opskrif van Jeremia 2? My volk het my vergeet. Die woord van die Here het tot my gekom, dis Jeremia, gaan roep hierdie woorde uit, sodat elkeen in Jerusalem dit kan hoor. So sê die Here, ek onthou nog hoe getrou jy aan my was in jou jeug, hoe lief jy my gehad het, toe jy my bruid geword het, toe jy my die woestyn ingevolg het, in 'n wêreld waar niks geplant word nie, uit Egipte. Israel was toe aan die Here gewy, soos die eerste vrugte van die oes. Niemand wat hierdie vrugte geëet het ongestraf gebly. Rampe het hom getref, sê die Here. Hoor die woord van die Here, mense van Jakob, al julle stamme van Israel. So sê die Here, waarin ek gefaal het, dat julle voorvaders van my af weggedraai het, dat hulle niks werd gode gedien het, en so self niks geword het. Let op, ek praat met die mense van Jerusalem, nou, Jeremia, en hy sê, julle voorvaders het van my af weggedraai. So julle het 'n godsdiens geërf by hulle, wat nie meer 'n lewende geloof en verhouding is. Hulle het nie gevra, waar is die Here wat ons uit Egipte land laat optrek het. Hy het ons deur die woestyn gelei, deur 'n droë veld vol slote, deur 'n dor land vol doodsgevaar, deur 'n land waardeur niemand trek nie, waarin geen mens woon nie. Ek het julle na 'n vrugbare land gebring om die vrugte daarvan en die goeie daarin te geniet. Maar toe julle in my land gekom het, het julle dit verontreinig. Die land wat my eiendom is deur julle besoedel. Die priesters, die predikante, het nie gevra, waar is die Here nie. Die wat my wil moes bekend maak, het my nie erken nie. Die regeerders het hulle teen my verset. Die profete het in die naam van Baal opgetree. Daarom kla ek julle nou weer aan, sê die Here. En ook julle nakomelinge kla ek aan. Vers 13, my volk het 2 sondes begaan. Hulle het my, die bron van die lewende water, verlaat. En hulle het vir hulle waterbakke uit klip gekap. Waterbakke wat gebars is en nie water hou nie. Julle voorvaders, Israel, het wegbeweeg van hierdie bron van water, hierdie bron van lewende water. Die water waar Jesus vir die Samaritaanse vrou sê by die put, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors word. Hulle het hulle eie weg, hulle het hulle eie godsdiens beoefen. Waterbakke gemaak vir die dors, maar die waterbakke was gekraak, hulle het nie water gehou nie. Dit moes heeltyd aangevul word, want hulle was op hulle eie, en hulle het geglo op hulle eie manier, met hulle eie idees. En dit kan waar wees van 'n groep mense, dat ons 'n idee het van wat godsdiens is.
wat nie die God se idee is. Spreuke sê daar is 'n weg wat reg lyk, maar wat lei na die dood. Dis moontlik dat ons in ons oorgeërfdheid van ons voorvaders maniere van godsdiens saamdra wat nie is wat God wil hê nie, wat waterbakke is wat leegloop. En dan is ons kwaad oor ons leë waterbakke het. Dis ook moontlik in my eie manier van glo. Dat ek voorveronderstellings het, dat ek ideologie in my kop het, meeste daarvan geleer. Dat ek idees het oor wie God is. Dat ek idees het oor wie ek is. En dat ek nie goed genoeg is, of dat ek nie God se genade verdien. Dat ek wonde het wat ek nie na wil kyk nie, en nie laat gesond raak. Ek wil dit nie na die lewende water toe bring nie, ek het my eie bak wat ek uitdrink. Het kan ook wees dat ek glo op my manier, want ek glo dis reg, en niemand gaan vir my sê hoe ek moet glo nie. My godsdienst is my godsdienst. En jy gaan nie vir my kom sê nie, ek het my mind opgemaak daaroor. Dis hoekom die Here praat van die weerbarstige volk. So die uitnodiging van Esegiel 47 is ook vir my en vir jou en vir ons. Hoe is dit om in God se teenwoordigheid te wees? Hoe is dit om in God se seën te wees? Is dit voorspoed? Nee, dis lewende water wat my dors les. Wat lewe bring in my lewe, wat my nuut maak. Esegiel kom na ons te vanoggend hier 2.500 jaar later en sê, wat is jou dors? Wat is jou frustrasie? Wat maak dit jy soms sukkel om te glo dat God met jou op pad is? Drink jy uit jou eie waterbak uit? Het jy vir jouself 'n waterbak opgerig? As hy sê, luister, Esegiel, maar met die maatstok. Beteken dit, kom terug na waar die bron is. Kom terug na waar God is. Kom terug na waar die lewende water vandaan kom. Kom terug na wat dit beteken om kind van God te wees. Om 'n volgeling van Jesus te wees. Om in 'n intieme verhouding met God te wees. Om God se stem te hoor. Om naby aan God te wees. Ons hou vas in ons godsdiens. Ons hou vas in ons idee van wie God is. Terwyl God vandag kom en sê, luister, ek is God. Leef naby die waterstroom. Wat daar is. Moenie met 'n klipbak kom, bietjie water kom skep en daar op jou eie kol gaan leef. Hierso is lewe, hierso is groei. Hier langs die waterstroom. Beteken dit voorspoed? Beteken dit baie geld? Beteken dit gesondheid? Dit beteken nie dit. Maar dit kan dit wees. Want as ek naby aan die water leef, as ek naby aan die bron is, beland ek nie in skeure en klowe waar ek dalk van die dors gaan doodgaan. As ek loop waar Jesus wil hê moet loop, loop ek die pad saam met God. Dan wonder ek nie, is God by my nie, want ek is by God. Want ek weet, as ek saam met hom beweeg, as ek saam met hom vorentoe gaan. En dis die uitnodiging aan hierdie volk wat 'n ballingskap is vir 2, 3, 4 geslagte. As julle terugkom Jerusalem toe, moenie dieselfde fout maak. Moenie weer van my wegdwaal en moenie weer eie klipbakke uitkap en jou eie idees volg nie. Tree in verhouding met my, leer vir my ken. By my is daar vernuwing, daar's genesing, daar's intimiteit. Daar's intimiteit. Beteken dit dat altyd met ons sal goed gaan? Beteken dit as ons bekommerd is, as jy 'n Christen is, jy nooit bekommerd nie, want jy by die water en dis tog nie waar. Dis tog nie waar nie, ons leef tog mos hier, op hierdie plek. Waarom sal Psalm 23 dan sê, Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Ons groen weivelde lei my heen. En al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, is sy beskerming en sy wysheid
altyd by my teenwoordig. Jy gaan 'n misoes hê. Jy gaan 'n siekte optel. Jy gaan 'n besering kry voor 'n belangrike wedloop of 'n ding waar jy 'n prys moet kry op Olimpiese spele toe gaan. Jy gaan geld verloor met 'n scammer wat van jou naïwiteit misbruik maak. Iemand gaan jou kar se deur oopbreek en probeer om van jou goed te vat. Dis die wêreld waarna ons is. Maar die vraag is ek saam met God? En is God genoeg? Ek het 'n bordjie by my voordeur wat 'n vriend my gegee het, wat sê, daar waar God is daar genoeg. En op 'n manier moet ek dalk my idee van wat genoeg is, dalk is dit deel van 'n klipbak wat ek kan hê, vashou. Wat is genoeg? Ek sit elke male by Marlene, nadat sy die diagnose gekry het, en dan worstel ons. Nou die aand toe sy maar haar ding deurstuur, sy sê, sy sit nou op 'n hoopie. Sy sê, Marlene, ek gaan saam met jou nou op 'n hoopie sit, vergewe my. En ek gaan nou in my kamer waar ek is hier by die senore, gaan ek self voor die Here 'n traan stort, en vir die Here sê, waar is die Here? Toe gee die Here vir my lied, wat ek toe van aanstuur. In the secret, in the quiet place, die stilte, daar is God. Ek wil U ken. Ek wil U wese deel. Want vriende, maak nie saak hoe voorspoedig jy leef nie. Maar kom 'n dag wat jy alles verloor. My vorige kollega het gesê, jy dra jou dood saam met jou. Ons lewe asof ons nie gaan doodgaan. Maar kom 'n dag wat jy alles verloor. Wat gaan dan vir jou belangrik wees? Wil jy dan worstel met dit wat jy agterlaat? Of kan ek nou al sê, die Here is vir my genoeg? 2 Kronieke, hoofstuk 7 vers 14 sê, as my volk terugkeer na my, as hulle tot bekering kom, dan sal ek hulle red. 2 Kronieke, hoofstuk 7 vers 14. Ek weet het jou. En my volk oor wie my naam uitgeroep is, toon berou en bid en vra na my wil en draai terug van hulle bose weë af, sal ek luister uit die hemel en hulle sonde vergewe en hulle land laat herstel. Ek sal hierdie plek nou onder my sorg neem en op ontvanklik wees vir elke gebed. Gewoonlik lees ons dit op 'n kultuurfees. Ja nee, ons sal weer in die regering kom. Ons Afrikaanse mense. Dis nie wat die teks sê. Die teks sê, by God, by die bron is die rivier van lewe. Soms is daar kanker ook daar. Soms is daar finansiële ruïnering ook daar. Soms is daar die stikkende Jerusalem, waar Jeremia met sy mense praat. Maar as God daar is dit genoeg. En as ek die pad saam met God loop, bring hy my na die waters waar daar vrede is. Hy bring my nie noodwendig waar hy by die waters waar daar nuwe yskaste is en nuwe Toyotas. Bring my by die waters waar daar vrede is. Kan jy die aand jou kop neersit, 2:30 in die oggend sê wakker word en sê, dankie Here vir die vrede. Want dis wat 'n verhouding met God beteken. Is dat ek uit die bron uit skep en drink. Kom ek sluit af met 'n Comrades voorbeeld. Stroom af. Van die opwedloop. Baie atlete sê, die opwedloop is makliker. Want die afdraand maak jou seer. Jou tone se naels val uit en jou knie pak op. Maar hoe dit ook al sy, die Here nooi ons om stroom af te leef. Stroom af te leef. So kom ons dit lees.
of iemand wat aan die kommers wil deelneem, nie sy voorbereiding ernstig opneem, is die kans baie goed dat hy nie baie ver gaan kom in die wedloop. Die mense wat die kommers doen sê vir jou, jy met 1400 km hardloop voor die wedloop. Henk sal weet, Henk het 'n klomp kommers gehardloop. Jy moet soveel kilos hardloop. Jy moet toegewy wees in jou voorbereiding. Jy moet die reg eet. Jy moet die riglyne volg. Dan kom jy op die wenstreep. Dan kom jy op die wegspringplek. My 2 ou kollegas wat vanoggend hardloop, het altyd gesê daar's 2 wedlope, die een tot by die wegspringplek en die een tot by die wenpaal. Jy kan nie maar net op 'n dag besluit, ek wil ook 'n kommersmedalje hê. Dink dis 'n goeie ding om te hê. En dan van die rusbank af opstaan, Pietermaritzburg toe ry en wegspring. Nee, daar's 'n pad wat jy moet stap. 'n Goeie pad. 'n Pad wat gaan waar jy moet gaan. En as ek in die wedloop is, moet ek fokus dat ek genoeg water kry by die waterpunt. Dat ek genoeg eet waar ek moet eet. Ek het in 'n lang fietswedren vir 50 km nie geëet en gedrink nie en nonsens gepraat met die ouens saam wie ek gery het en ek moes vir 'n uur uitsit net om nie uit te val in resies uit. Dan is die kans dat ek vandag op Pietermaritzburg gaan aankom goed, beter. Maar die ou wat 9 ure hardloop en die ou wat 11 ure en 59 minute hardloop, kry ewe swaar. Nee? Die ou wat 5 ure en 32 minute inkom wat die rekord breek, kry net so swaar as die ou wat op 11 ure en 59 minute 59 sekondes inkom. Was nie 'n makliker pad. Dis die pad wat ons stap. Maar die vraag is, stap ek die pad saam met God? Stop ek by die lewende water? Sorg ek dat ek die brood van die lewe kry wanneer ek moet? Dan sê Romeine, groei ek. Die swaar kry kweek volharding. Die volharding kweek egtheid van geloof. Die egtheid van geloof kweek hoop. Wat ons gepraat het met Pinkster en die hoop beskaam nie. Hoop is sekerheid. Amen. Dankie Here vir hierdie woord. Dankie dat ons daarmee op reis kan gaan. Help ons om ons eie idees vir 'n oomblik neer te sit, om oor die mure te kyk van ons forte, ons godsdienstige forte wat ons in leef, en te sien dat ons ergens in die woestyn leef, en dat ons forte kan agterlaat en kan water toe gaan, en kan ontdek dat U rivier bring lewe, nie net in ons lewe nie, maar ook deur ons lewe, in ons wêreld. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.